Ek wil vandag regtig 'n gedagte met u deel rondom die groot en wonderlikste wonderwerk wat jy binne in jou het. Jy het 'n wonderwerk binne in jou wat hier binne in jou diepste van menswees, hier in jou gees mens gesetel is. En dit is niemand anderste as die wonderlike Heilige Gees. En ons kom uit 'n tyd uit nou wat ons Pinkster gevier het as kerk en wat ons regtig eer gegee het weer in die Heilige Gees op 'n spesifieke tyd van die jaar waar ons net herdenk van sy koms en hoe hy in daardie eerste disippels se lewens ingekom het en van daar af in elke mens se lewe wat Christus Jesus aanvaar as saligmaker se lewe kom inwoon en hier binnekant kom werk. En ek wil vandag met julle 'n bietjie rondom dit gesels. En ek gaan vra dat ons oorsluit en ons gaan saam bid en daarna gaan ek hierdie woord met u bedien. Here, baie dankie vir die geleentheid om vanoggend saam te kan wees. Dankie Here dat ons rondom die woord kan sit, Here, en dat ons oor hierdie kosbare wonderwerk wat binne in ons is kan gesels vanoggend. Dat ons tot die besef net weer kan kom of tot herinnering geroep kan word, Here, dat daar is hierdie lewendmakende gees binne in ons, wat ons wil lei, wat ons wil rig, wat ons wil stig, wat ons wil bemoedig, wat ons wil help in ons intimiteit met U, Here. En ons wil vir U kom dankie sê, Here, vir hierdie wonderlike geskenk, Here. Dankie, Jesus, dat toe U weggegaan het, U ons nie net achtergelos het nie, maar het vir ons hierdie kostbare geskenk gegee. En ek dankie dat U hierdie woord vanoggend ook in ons harte sal seën. In Jesus naam. Amen. Nou, ek hoor die storie van hierdie man en vrou wat hierdie pragtige pasgebore babatjie huis toe vat. Wie, almal wat kinders het, die kinders is nou uit, maar daar is van die wat van dit kan getuig, die eerste keer toe hierdie pragtige bondeltjie liefde en vreugde tot hulle die eerste dag vir jou wakker gehou het. Maar daai wonderlike bondeltjie vreugde kan huis toe vat en so aan. Die storie word vertel van die man en vrou wat om die krippie gestaan het of die kot, soos ons nou maar sal ken, hè. Gestaan het en die man het in verwondering gestaan en kyk. Jy weet, en hy het rondom het gestap en hy het gekyk. En sy vrou was so aangedaan in haar hart gewees, jy weet. Sy kon nie glo dat hierdie man van haar so met intensiteit kyk nie. En sy kon sien, hy kyk in verwondering, hy kyk in amper asof hy nie kan glo wat hier aangaan nie, jy weet. En soveel emosies het die vertrek gevul. En sy het soos 'n wonderlike vrou na hom toe gestap, so in haar hand so omgesit en gesê, my skat, 'n pennie vir jou gedagtes. En hy het so na haar gekyk en weer so afgekyk, hy sê, ek kan nie glo wat so vakmanskap in hierdie pragtige kot ingegaan het nie. Nou, die vrouens op hierdie oomblik sal dink, ja nee, typies, sien hierdie kot raak in die vakmanskap wat daarin gegaan het. Maar weet jy wat, in hierdie eenvoudige story, hierdie man het die pragtige kot gesien, hy het die kind gesien, maar het nie besef die wonderwerk wat binne in die kot is nie. En net so baie keer in ons lewens ook, as kinders van die Here, ons neem Christus Jesus aan as persoonlike saligmaker, as vir ons 'n wonderlike ervaring, en dit is waar, ons lewens is nooit weer dieselfde daarna nie. Maar partykeer vergeet ons om te besef wat 'n wonderwerk regtig hier aan die binnekant plaasvind. En wie hier in die binnekant kom inwoon, sy woonplek kom maak, wanneer ek en jy besluit om Christus Jesus as saligmaker aan te neem. Want waar is Jesus? Jesus regeer aan die regterhand van die Vader. Die Bybel sê, aan hom is 'n naam gegee, bo elke naam, waarvoor elke knie sal buig, yes, amen, ook elke knie van siekte, elke naam sal buig voor die naam van Jesus Christus. Maar op hierdie oomblik is Jesus daar besig om te regeer. Hy is besig om as God en regter saam met die Vader te sit en hulle regeer as koning van die koning en Here van die Here. En as ons sê, maar Jesus woon ook mos hier binne in my. Dit is reg en dit is waar. Maar Jesus woon hier binne in my en jou deur sy kosbare Heilige Gees. En ons moenie vergeet dat die Heilige Gees deel van die drie eenheid van God is nie. Hy is 'n persoon. Net soos God die Vader, net soos Jesus Christus die Seun. En ek dink baie keer, alhoewel ons het weet en ons so baie daarvan hoor en ons erken hom en ons is lief vir hom. Maar is ons regtig so bewus
van sy inwonendheid hier binne in ons en dat hy vir ons tot krag is hier binne in ons waar hy woon en dat hy 'n werk en 'n funksie het om te verrig in ons lewens en dat ons hom moet toelaat om elke dag sy werk te doen soos wat hy dit wil doen. Ek gaan weer sê, soos wat hy dit wil doen in ons lewens. Ons weet almal dat God sê ek het die beste vir julle instoor. Ek sal vir jou die beste gee. Jesus se toe hy geleer het in die mense aangaande God, hy gesê dat sy Vader wat lief is vir julle, hy gee om vir julle, hy wil net die beste vir julle hê. Daarom sal sy Heilige Gees wat in ons kom woon, nie vir ons ook net die beste wil hê nie. Sal hy ons nie wil rig in die beste, in die waarheid wat tot voordeel vir ons lewens hier op aarde sal wees nie? So ek dink ons kan hom maar partykeer vertrou om te maak soos wat hy graag wil maak. Om ons te lei in die volle waarheid. En dit is dan rondom 'n paar gedagtes wat ek met u wil deel. Nou, soos ek gesê het, God se woord leer ons dat wanneer ons oorgee aan Christus Jesus, sien jy ook daar, dan ontvang ons die Heilige Gees wat as saligmaker binne ons kan woon. En ek wil net daar net stil staan vinnig om vir u te sê dat jy ontvang die Heilige Gees wanneer Christus Jesus as saligmaker van jou lewe aanvaar word en dat jy Jesus innooi in jou hart om hier binne in jou te kom woon. Dit is wanneer die Heilige Gees in jou kom woon, want God beloof, hy sê, ek stuur dan, ek gee my Gees vir jou. In Handelinge 2:38 lees ons daar, dat jylle die gawe van die Heilige Gees sal ontvang, wanneer jylle self bekeer en jylle laat doop. En iets fantasties gebeur dan binne in jou. Die gawe, die geskenk van daardie wonderlike wonderwerk wat binne in jou is. Onthou jy, jare gelede was, en nou, daardoor gaan ek soek om my ouderdom ook weggehaal, ek is nog baie jonk, maar ek was baie, baie klein gewees, wat ek vir jy wys sê, hoor. Daar was so advertensie op die TV gewees, die Cremora advertensie. Kan iemand dit onthou? Waar die ou so geskel het, en dan sê sy vrou, it's not inside, it's on top. Nou weet jy wat wil ek vandag vir jy sê? Ons moet leef as kinders van die Here, die teenoorgestelde van die Cremora advertensie. En dit is, dat it's not on top, it's inside. Hier binne in jou is 'n wonderlike gees, wat in jou is. It is inside. So, sal jy saam met my sê, it is not on top, it's inside. It's not on top, it's inside. Ne? It's not on top, it's inside. Hoor 'n bietjie wat sê Paulus vir ons hier in Efesiërs 1:13, hy sê, ons het die eienaarskap van God in ons lewens gekry. En die bewys van God se eienaarskap in ons lewens, die bewys vir my en jou, as jy moet gestaan, jy moet bewys lewer van iets, die bewys van God se eienaarskap in jou lewe, is die Heilige Gees. As jy die Heilige Gees in jou lewe het, is dit vir jou 'n bewys, dat God inwonend in jou lewe ingekom het, en dat Jesus Christus deel van jou lewe is. Hoor 'n bietjie hoe sê hy, hy sê, deur Christus het julle ook deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as eiendom van God beseel. Dis daai hele gedeelte in Efesiërs 1 daarso. Wat 'n pragtige gedeelte. Is dit nie lekker om te kan weet, dat ek het 'n bewys, dat God in my is, sy Gees. En net so bygesê, weet jy, dit is vir my altyd so wonderlik, van hierdie Heilige Gees, wat hierdie kosbare wonderwerk binne in my. Die Bybel leer ons dat, dit is dieselfde Gees, wat Christus Jesus uit die dood uit opgewek het. Kan jy vandag dink, so wat jy hierso sit, het jy binne in jou, die Gees, wat Christus Jesus uit die dood uit opgewek het. Beteken dit dalk vir jou iets, in terme van, wat jou potensiaal kan wees? Wat jou, hoe jy op aarde kan leef en 'n verskil kan maak, hoe jy kan uitreik, wat jy alles tot in staat kan wees. Die Bybel leer ons mos en sê, ek is mos tot alles in staat. Maar ons lees dit baie keer en dink ons, ja, ek is tot alles in staat. Weet jy wat? Deur die Gees wat in jou woon, is jy tot alles in staat. Goed, nou, soos ek sê, daar is baie keer 'n probleem in soan, miskien soos die Cremora advertensie ook mas, is en so aan. En dit is dat, ons glo baie keer dat, soos ek sê, die Heilige Gees, hy is daar en so aan. Maar ons dink baie keer die Heilige Gees, hy is hier binnenin, en maar vir een of ander rede, hoef hy niks te doen nie. Hy is maar hier binnenin my. God se Gees, ja nie, en ek praat met baie mense en sê ek, jy weet, God se Gees is binnenin jou. Ja nie, pastoor, ja nie, ek weet. En as jy vir hulle vra en sê, maar jy weet wel van bewus dat hy iets kan doen, ja, maar dit is al so amper asof al onsekerheid is. En as ek miskien moet vra,
Wat is die werk van die Heilige Gees binne in ons? Wat behoort hy te doen in ons lewens? Dan weet ek nie of baie mense regtig miskien die hele lys sal kan noem van dit wat die Heilige Gees werklik kan doen in ons lewens nie. So, party mense dink, hy is daar, maar hy doen miskien nie veel nie, jy weet. Hulle mis uit op die wonderwerk van wat die Heilige Gees vir hulle kan gee, wat hy vir hulle kan doen en wat hy vir hulle kan beteken. Nou, hoor 'n bietjie na Jesus se woorde. Die belangrikheid daarvan. In Johannes 16 vers 7 sê Jesus, tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Kom ons stop net gou daarso. Kan jy dink, hierdie mense wat vir meer as 3 jaar saam met Jesus loop, wat besig is en wat deur hom opgelei word en so aan. Hy kom in hierdie gedeelte in Johannes 16 en hy sê vir hulle, weet julle wat, daar gaan 'n tyd kom wat ek gaan weggaan. Ek gaan weggaan. En kan nie dink as Jesus dalk hier moes gewees het en saam met hierdie gemeente byvoorbeeld fisiese pad moes gestap het vir 3 jaar. En hier kom hy vanoggend en hy staan en hy sê, ek wil net vir julle sê, ek gaan weggaan. Kan nie dink miskien die gevoel wat in jou hart sou opgekom het? Nee, Jesus, dit raak nou net lekker. Dit is, jy gee vir ons al hierdie waarheid, hierdie lering, dit is so wonderlik. Asseblief moet nie nou weggaan nie, dis nou die beste tyd en nou wil jy weggaan. Gee ons nog so 'n paar jaar. Let us ease into it. Jy weet, Jesus sê, as ek nie weggaan nie, as julle my nie gaan toelaat om weg te gaan nie, as ek het so kan stel, gaan ek nie die Heilige Gees kan stuur vir julle nie. En hy dink, hulle het miskien gekyk en gedink, die Heilige Gees. Nee, Jesus, nee, bly jy hier by ons. Ons, maar jy weet, Jesus moes weggaan, want hy het sy funksie kom vervul. En God het nog altyd van die begin af bestem dat sy gees daar was. In die begin sê dit, die gees van God het oor die waters gesweef. Hy sê daar, toe hy sê, laat ons die mens, ons? Ja, weet jy wat dat Jesus was by die skepping betrokke gewees? Jesus was daar gewees? Weet jy dat die Heilige Gees was daar gewees? Want is God die enig? So God het nog altyd in sy plan gehad om vir ons hierdie wonderlike geskenk te gee, hierdie wonderwerk wat binne in ons is. Dan sê hy, was ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees nie na julle toe kom nie, maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Sien jy die belofte wat Jesus daar gee? Ek sal hom stuur. Ek dink hulle moes gedink het, jy weet, en daar op 'n dag, daar gaan Jesus. En hy gee vir hulle die laaste opdrag. En hulle kry die laaste opdrag en ek dink baie van hulle het gedink, okay, nou kry ons nog hierdie opdrag ook nog en daar gaan hy. Nou maar wat nou? En ons sien dat etlike dae later toe hulle in 'n hoofvertrek is, toe gebeur hierdie wonderlike ding in hulle lewens wat ons nou net gevier het in Pinkstertyd, maar wat die Heilige Gees toe gekom het. So Jesus moes weggaan om die Heilige Gees te laat kom. En ek wil vir julle vandag sê dat dit is so belangrik vir my om jou te verstaan dat hierdie gees is so 'n belangrike faktor in my en jou lewe. En ons kan nie as kinders van die Here elke dag deur hierdie lewe beweeg en nie erken wat se werk die gees in ons lewens moet speel en om hom toe te laat om te doen wat hy graag in ons lewens wil doen nie. Die lewe kan vir jou aansienlik makliker wees as jy besluit om hom volle toegang te gee om te maak soos wat hy wil maak, volgens God se wil vir jou lewe. Baie mense vraag vir my en sê, pastoor, maar dit is een van die moeilikste goeders vir my om te aanvaar of uit te figure in my lewe is. Wat is God se wil vir my lewe? Dan sê ek, laat toe dat sy Heilige Gees doen wat hy wil doen in jou lewe. Want dit is God se Gees. En luister na wat daai Gees vir jou sê. En doen dit. Dan leef jy God se wil vir jou lewe. Want God sal ons nie aan sy Heilige Gees vir jou iets sê wat teen sy wil is nie. Hy kan dit nie doen nie, dan is hy teenstrydig met sy woord. Maar ons moet die Heilige Gees toelaat om in ons lewe te werk. Nou kom ons kyk aan opsommend gou na doele van die Heilige Gees. En ek wil vir jy vandag sê, daar is seker nog 30 wat 'n mens kan bysit daarso. En ek moet vir jy ook sê, dat wanneer 'n mens praat oor die werking van die Gees en wat sy werk is, sal ek 3-4 preke moet preek om deur alles te gaan. Want hy is amazing. Hy is so diep. Hy is van die ooste tot die weste, van die noorde tot die suide. Hy kan nie uitgeput raak nie. So ek wil vir jy sê, as die van jy wat teologies ook 'n bietjie verder geleerd is en soaan vir my sê, maar daar is 1 of 2 punte daar wat jy uitlos, ek het spesifiek hierdie punte gekies om vanoggend met jy deur te werk, want ek glo dat as jy na hierdie spesifieke punte kyk, gaan dit jou elke dag lewe op aarde makliker maak.
en sodat jy dit so kan verstaan. So kom ons kyk vinnig daarna. Eerstens voorsien krag om te kan getuig. Ons gaan nou oor almal net so 'n kort rukkie gesels. Oortuig van sonde en ongeregtigheid. Lei ons in die waarheid, rigtinggewend. Gee aan ons rustigheid en vrede. Staan ons by in ons konfliksituasies. Help ons in ons geestelike ontwikkeling. Help ons om intimiteit en gemeenskap met God te kan beleef. Nou wil ek vir u volgend vra. Vir wie is daardie paar punte wat op daardie bladsy nou staan wat jy sien daar? Vir wie is dit belangrik en wie sê hier, "Sjoe, ek sou nogal hou daarvan om daai goed in my lewe dat dit nogal so is in my lewe." Wie soek dit? Is daar iemand wat dit soek? OK, ek sien dan my paar koppe knik. So dis reg. So dit is wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen. En as jy hulp met enige van hierdie dinge in jou lewe nodig het, dan is dit nodig dat jy vir die Heilige Gees sal sê, Gees van God, kom lei my. En ek wil soos wat ek praat vir u vra vanoggend om iets wat hier vir u uitstaan, waaroor die Gees miskien met jou praat of met jou praat of met jou praat meneer, vir jou miskien te sê, joe, daai ene, dit is nogals, ek koor dit in my lewe, ek voel net daar's nie 'n connection nie. En dat jy dan spesifiek vir die Heilige Gees sal vra, Heilige Gees in hierdie aspek, vra ek vanoggend vir u. Kom help my. Ek gee oor. Ek wil in daardie area wil ek ontwikkel en so aan. So kom ons kyk net na die eerste ene. Nou krag om te gaan getuig. Jy almal ken die gedeelte in Handeling 1 vers 8 wat sê en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, julle sal my getuies wees. Jy sal my getuie wees. Let op. Eers die Heilige Gees en dan getuig. Wat is 'n getuie? 'n Getuie is iemand wat bloot rekening gee van die waarheid op grond van ervaring en ondervinding. Nou kom ek sê vir jou op hierdie stadium, ek dink byvoorbeeld aan, en ek weet, in ander dele van die wêreld is dit nou anders, maar kom ons kyk gou na net hoe so wat ons verstaan is van 'n basiese hofsaak. Help my 'n bietjie hierso. Jy die regter, dis die een wat hy gaan die besluit maak op die ou ende en hy gaan sê reg of weg. Skuldig of onskuldig. Dan het jy jou aanklaer. Dit is die persoon wat die saak bring teen die beskuldige. As ek reg is, al enige regsmense hierso, jy moet asseblief help. Ek is nie 'n regskenner nie, maar ek weet ons klein bietjie. Dan het jy die verdediging. Dit is die persoon wat die beskuldigde verdedig. Nou of hy nou dink die ou is skuldig of nie, sy werk is om hom te verdedig. Kyk, ek wonder baie keer as ek so na die hofsaak kyk en dink ek wat 'n verskriklike werk moet dit wees om iemand te verdedig en vir jouself lyk dit. Hierdie ou wat ek verdedig is so skuldig, nee, maar ek moet hom loskry hierso vandag. Ek is so bly ek hoef nie daai werk te doen nie, maar ek is seker daar's maniere en dit is baie dieper as dit, maar soos ek sê, ek is nie 'n kenner nie. En dan het jy jou getuies. Getuies wat geroep word vir of vir die verdediging of vir die aanklaer. En baie keer word dieselfde getuie in die bank gesit en dan kom ons sê dit was vir die aanklaer gewees, dan kom die verdediging ook op en dan probeer hulle dat die getuie se getuienis uitmekaar uithaal. Want as jou getuie iewers toe sy of haar storie verkeerd kry, wat word dan gedoen? Dan word dit uitgegooi. En dit is wat 'n aanklaer of 'n verdediger teenoor mekaar probeer doen, die speletjie wat hulle met mekaar speel, om eintlik 'n getuie by die deur uit te kry. Natuurlik nie hulle ene nie. Die een wat vir hulle kliënt opstaan nie. En weet jy wat, dit het my so laat dink, as ons in die geestelike riekalm kyk. Die Bybel leer ons hier uitdruklik, hy sê, julle sal krag ontvang wanneer die Gees oor julle kom, en dan sal julle getuies wees. Julle sal getuies wees. Kom ons dink 'n bietjie aan wat in die wêreld aan die gang is en baie keer oor hoe Christene praat en optree en so aan. Hoeveel Christene is daar wat eintlik as aanklaers optree? Hoeveel Christene is daar wat optree en hulle probeer net verdedig die hele tyd? Hallo? Hoeveel is selfs daar hulle dink hulle is die regter wat op die bank sit en wat gaan besluit skuldig of onskuldig? Weet jy wat die Bybel roep ons om te getuig? Met ander woorde om net 'n verkondiger van die waarheid te wees en belangrik uit ervaring en ondervinding. Wat se ervaring? Jou ervaring met God en sy grootheid en sy goedheid en Jesus Christus en wat hy vir jou beteken het en gedoen het. Dis waaroor ek en jy moet praat. En as jy aangevat word deur, byvoorbeeld as ek daar sê, 'n ateïs,
weet jy wat, ek hoef geen ateïs te oortuig nie, want is die Heilige Gees se werk om dit te doen. Maar ek kan 'n getuie wees van dit wat God, hierdie God wat hy miskien nie in glo nie, wat hy in my lewe gedoen het in die realiteit wat hy vir my is. Maar ek hoef hom nie te oortuig en te sê, jy moet hierdie God gaan ontdek en jy moet hom vind in jou lewe en ek is net 'n getuie. Die Heilige Gees in die oortuigingswerk. Is dit nie wonderlik nie? Voel jy nie dat, as jy so daarna kyk, dat soveel pressure miskien van jou kan afval nie? My magtig, ek verdedig nog net my hele lewe. Hou op verdedig. Getuig. Getuig. Jo, ek kla nog net aan my lewe. Die mense by die werk is, en ek sê elke dag vir hulle, jy gaan hel toe, jy moet... Kom ek getuig net oor wie hierdie God in my lewe is en wat hy vir my beteken. Die Heilige Gees gaan die oortuigingswerk doen. Maak het vir jy sin vanoggend? Sê so vir die een langs jou, dit maak vir my sin, as dit doen. Die Heilige Gees kom ook en hy oortuig ons van sonde en ongeregtigheid. En daar sê nie die woord oortuiging. Sy werk is om te oortuig. In jou eie lewe, toe jy die dag, die oggend of die middag of die aand vir Christus Jesus aangeneem het as persoonlike saligmaker, sê ek vandag vir jou, al het jy toe op die oomblik besef nie, die Heilige Gees het jou oortuig. Want hy was reeds daar as God se instrument om aan die deur van jou hart te klop en te sê, maak oop vir my, maak oop vir my. Die ding wat jy mee besig is, is nie reg nie, jou lewe is verlore, jy is op pad om verlore te wees. Daar was reeds iets hier binnen, en ek praat baie keer met mense wat hulle harte vir die Here gee, dan sê hulle, ek het net, daar was net hierdie stem wat met my gepraat het, en gesê, dis nou jou tyd. Hallo? Dis die Heilige Gees, hy oortuig. Johannes 16:8 sê, en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, Jesus, en dat die oordeel al gekom het. Hoor 'n bietjie, dit sê 1 Korintiërs 12:3, hy sê, daarom wil ek, julle moet weet, dat iemand wat sê, vervloek is Jesus, nie deur die Gees van God kan praat nie, en niemand kan sê, Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. As jy kan sê, Jesus Christus is die Here, dan wil ek vir jou sê, jy het die Heilige Gees, want jy kan dit nie sonder hom doen nie. Hy is die een wat kom oortuig van sonde en ongeregtigheid. En in my en jou eie lewe, kom ons wees eerlik, wanneer jy miskien met daai ding besig is, wat jy weet jy nie meer met besig wees nie, jy is kind van God, maar jy struggle met iets hier en daar, daar is miskien maar hier meer wat baie keer in die pad kom, of daar is een of twee goedjies wat jy mee sukkel, daar is hierdie stem binne in wat jou wat vir jou sê, hey, dit werk nie so nie, jy kan nie dit doen nie, dit is die Heilige Gees wat jou oortuig, hy doen hy oortuigingswerk in jou lewe, om ook jouself ontslae te kry van sonde en ongeregtigheid in jou eie lewe. Dan kyk ons na die feit dat hy ons lei in waarheid en rigtinggewend is. Hoor 'n bietjie Johannes 16:13, hy sê, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie, hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Met ander woorde, hy hoor by die Vader, die Gees, en hy gee dit deur. Hy is rigtinggewend, en dit sal niks anders te wees as die waarheid nie. As jy waarheid wil praat, uit God se woordheid, met mense, in wysheid en opregtheid, laat toe dat die Heilige Gees vir jou sê wat jy vir hulle moet sê. Dat sal jy nooit 'n fout maak nie. Want die Heilige Gees het altyd 'n woord vir iemand en wil rigting en waarheid gee. 1 Johannes 2:27 sê so mooi, hy sê, wat julle egter betref, die Gees waarmee hy julle gesalf het, bly in julle. Sê dit al, it's inside, en julle het niemand anders nodig om julle te leer nie. Nou ja, dan is my werk klaar, lekker dag. Sy Gees leer julle alles, en wat hy julle leer is die waarheid en geen leuen nie. Ja, soos hy julle geleer het, moet julle in die Seun bly. Jy die Heilige Gees het vir jou, het jy al jou Bybel gelees, en dan lees jy miskien oor 'n stukkie wat jy al so baie keer gehoor het van, of selfs al gelees het en so, en ewe skielik lees jy dit en jy soos, "Sjoe, wag, ek het dit nog nooit so gesien nie." Hierdie, dis asof die woord uitgespring het na my toe. Wie het al so gehoor of so, nee, dis, iets het net, joe, dit is nou 'n rema woord hierdie. Dis nie net 'n logos woord nie, dis 'n rema woord hierdie. Wie het dit in jou lewe bewerkstellig? Die Heilige Gees. Maar die Heilige Gees wil deur hy woord vir jou bemoedig en hy wil vir jou iets miskien wys in jou eie lewe of in iemand anders se lewe. Hy wil vir jou stig en hy wil jou bemoedig. Hy is die een wat ons sal lei in waarheid en rigtinggewend sal wees.
Hy is die een wat aan ons rustigheid en vrede gee. As jy vanoggend miskien hier sou sit en al wat jy nodig het is, Here, maak my rustig. Ek soek net u vrede vandag. Ek het dit so nodig in my lewe. Dan wil ek vir jou vandag sê, gee oor aan die Heilige Gees om dit vir jou te bewerkstellig. Gaan vind rus in hom. En hy sal vir jou die rustigheid en vrede gee. In Handelinge 9:31. In die hele Judea, Galilea en Samaria het die kerk 'n tyd van rus en vrede beleef. Hoe wonderlik is dit nie? Dit het gevestig geraak en in gehoorsaamheid aan die Here gelewe. Die kerk is deur die Heilige Gees versterk en die ledetalle toegeneem. Sjoe. Sjoe, Leon, vat hierdie woord vanoggend vir jou ook dat vind rustigheid en vrede in die Here vanoggend. In jou bediening en gee dit oor aan hom. Dit het gevestig geraak. Ek glo dat hierdie gemeente gaan gevestig raak en oor 'n jaar van nou af gaan julle 3-4 maal gaan julle miskien nie meer in hierdie saal kan wees nie, want dit is te klein. Maar al mense nou goed gewees het. Want die Heilige Gees is hier om julle te versterk as kerk, om julle as gemeente te versterk. Maar julle moet by sy stem uitkom en hoor wat hy vir julle sê. Hoeveel situasies ek self al in was, wat u al in was, waar hy net sy kalmte en sy vrede beleef het. Situasies wat vir jou onmoontlik lyk, maar te midde van die situasie, ervaar jy net, oh, I just have peace, a peace like a river, dit is, wie het al God se vrede ervaar, wat hierdie volgende definisie het, dit is iets wat jy nie vir iemand kan verduidelik nie, dit is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, wie het dit al beleef al? Absoluut. Dit is die vrede wat ek van praat, wat die Heilige Gees vir jou wil kom gee. En as iemand vir jou sê, hoekom het jy soveel vrede? En wat so vrede is dit hierdie? Ek weet nie, maar dit is lekker. Dit is lekker. En weet jy wat, die Bybel sê ook, dit is nie 'n vrede soos wat die wêreld gee nie. Die wêreld skree, vrede, vrede! Dit is nie daai vrede nie, hoor. Dit is 'n kalmte, rustigheid, wat sê en weet, God is in beheer. En hy sal deurkom. Hy sal deurkom. Ek nader die einde, hy sê, bystand in konflik situasies. Hoor 'n bietjie in Jesaja 59, hy vra van oos tot wes, sy naam van, en die mag van die Here geëer word, wanneer die teestander aanstorm soos 'n rivier, jaag die gees van die Here hom op loop. Ek het al baie situasies gehoor, waar in die geskiedenis kan jy gaan lees, in Israel self, waar Israel in oorlog was, en die vyand net vir een van die rede nie reg kry om hierdie volk aan te val nie. Hulle voertuie breek, hulle kanonne wil nie oorhaal en skiet nie. Jy weet, ek glo met my hele hart dat hierdie skrif is van toepassing op ons lewens, dat ons kan sê dat 'n vyand wat na ons toe aankom, as ons in die naam van die Here en die Heilige Gees toelaat en sê, Here, U sal deurkom vir my, die Gees jaag hom op loop. Amen. Baie keer saam met hierdie kry jy ook die woorde wat nodig is om te deel om sodoende konflikte te vermy. Was jy in 'n konflik situasie gewees waar iets iemand kan vir jou net sê, smile and wave. Smile and wave, né? Of om vir jou te sê, reageer so en sê dit. Sê nou dit vir hierdie persoon. Sê dit. En jy dink by jouself, die persoon gaan nou dink, ek is nie lekker reg in my kop nie, maar ok, here goes. En die ou kyk jy soos, wow, maar ok, het iemand dit al beleef al? Sy Heilige Gees, in waarheid. Dis deel van sy werk om te lei in die waarheid, om jou en elke dag te lei in die mense met wie in verhouding ook staan. Jy hoef nie te praat wat net uit jou eie binneste uitkom en hoe jy nou net voel en hoe jy emosioneel is en dinge ervaar en goeders nie. Laat die Heilige Gees toe om gesprekvoering te hê. Deur jou, dat jou mond 'n verlengstuk van sy mond is. Help in ons geestelike ontwikkeling, ons almal ken Galasiërs 5:22, die bekende gedeelte, die vrug van die gees daarteenoor oor, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, en dit is selfbeheersing. Het jy enige van daardie dinge in jou lewe nodig? Dit kom deur die Heilige Gees. Dis die vrug van die Heilige Gees. Dis nie die vrug van my nie, dis nie die vrug van die gemeente nie, dis nie die vrug van hierdie wêreld nie, dank die Vader daarvoor. Dit is die vrug van die Heilige Gees.
En as jy hom toelaat om in jou lewe te werk en elke dag betrokke te wees, dan gaan jy liefde hê. En ek wil vir jy vandag sê, dan gaan jy vir my sê, ja, maar wat van 'n persoon wat ongered is, maar wat ook liefde betoon, want ek ken sulke mense. Ja, maar, tot jy nie in verhouding met Christus Jesus kom en God as saligmaker ontvang en die Heilige Gees laat om te werk in jou lewe nie, sal jy altyd net 'n mate daarvan hê. Jy sal nooit tot die vervulling of die volheid daarvan kan kom nie. En dis wat jy moet onthou. Iemand wat ver van die Here af is, iets gaan sê, ja, maar die mense, die Hindus en so, dis sulke mense, hulle is so liefdevol, ek het al met sulke mense gewerk, gepraat, hulle is net vol liefde, en wat se liefde is dit? Dis liefde tot op 'n sekere kapasiteit toe. En dit sal nie verder kan gaan totdat die Heilige Gees toegelaat word, die een wat liefde is, om dit te kan bewerkstellig in iemand se lewe nie. So dit is wat ons moet verstaan vandag. Vreugde, vrede, dieselfde, geduld, vriendelikheid. Sonder die Heilige Gees het jy niks van die bogenoemde soos wat dit voorstel is om te funksioneer nie. Maar as jy nie die Heilige Gees het nie, soos ek nou net gesê het, het jy nie die boonste genoem, die vrug van die Gees, in die volheid wat jy het moet hê nie. Almal op hierdie aarde het tog 'n mate seker van selfbeheersing. Maar jy gaan nooit tot die volheid daarvan kom sonder die Heilige Gees nie. Dis basies the long and the short of it. Ek sluit af. Die Gees help ons om in intimiteit en gemeenskap met God te kan beleef. Johannes 4:23 het ons hierdeur sê, maar daar kom 'n tyd en dit is nou wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil jy sê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Ek wil vir iets uitwys daarso. Hy sê deur die Gees en in waarheid. Met ander woorde, dit kom deur die Gees en dan in waarheid. Dit kom deur die Heilige Gees. Romeine 8:26 sê so mooi, hy sê die Gees staan ook ons swakheid by. Hoe wonderlik is dit om te weet, in jou swakheid staan hy jou by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Weet jy wat, ek het al baie keer, en baie keer is al persepsie, hierdie pastoor en so, en hy het altyd 'n woord, en hy kan met die Here vir ure sit en praat en so. Weet jy wat, baie keer is daar wat ek by die Here kom en sê, Here, ek is net, ek weet nie, ek het nie woorde nie, in hierdie omstandigheid, ek is net, Heilige Gees, lei my, en dan kan ek ervaar hoe ek opgetel word, en hoe ek ervaar dat die Heilige Gees nou besig is, om by God in te tree en sê, help hom, Here, kom ons bou hom op, kom ons stig hom, en so, en ek sit net daar, en ek sê net, Here, ek wil jy uitnooi, voordat jy baie woorde gaan bid, en die hele tyd net met die Here moet, al die woorde wil praat, gaan sit baie keer uit, en sê net, Here, help my, lei my, Heilige Gees, en word dan stil om te hoor, wat vir jou gesê ook word, dis deel van sy werk in jou lewe. Ek wil vir jy volgend, eindig met 'n story wat, wat 'n dogtertjie en ek vertel het wat in 'n klas gebeur het en so, en almal moes die belydenis af lê. En so het hulle die belydenis af lê, hulle leer toe nou en so aan, en die een dogtertjie moet opstaan en sy sê, ja, ek glo in God die Vader, skepper van die heelal, hemel en aarde en so aan. En die volgende ene staan op en sê, ja, ek glo in Jesus Christus sy seun, en net nou daar is nou 'n lang stilte. En die juffrou begin rond te kyk en so aan, en een dogtertjie steek hand op sy sê, juffrou, die seentjie wat die Heilige Gees, wat in die Heilige Gees glo, hy is afwesig vandag. Die arme Heilige Gees kry nou nie praatbeurt nie, want die seentjie is toe afwesig. En weet jy wat, het 'n komiese storiekie om mee te eindig, om te sê dat, kom ons, laat die Heilige Gees afwesig wees nie. Kom ons bedroef hom nie. Kom ons laat hom ook toe in ons midde, en wanneer ons bid en so, en sê ons, Here, welkom, Jesus, U Heilige Gees, kom wees welkom in ons midde vandag. Kom doen soos wat U graag wil. Ek wil vir U volgende vra, is die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe afwesig? Het jy die wonderwerk binne jou al raak gesien, besef wie en wat hy is en wat hy kan doen? Wil jy aangeraak word deur hom? Wil jy opnuut weer aangeraak word? As jy die Heilige Gees toelaat om te werk binne in jou, leiding te neem, sal jy die oorwinning behaal. It is not on top, it is inside, dis 'n wonderwerk. En dan vra die Heilige Gees om leiding te neem, rigting te gee, te help, te onderrig, te versterk, te bemoedig, om jou te help om kragtig te kan getuig vir hom. Sonder hom
gaan jy nie in staat wees nie. Here, soos wat u sien elke hand wat opgegaan het, vir welke situasie ook al, Here, bid ek vanoggend in die naam, bo elke naam, die naam van Jesus Christus ons Here, dat u deur die kosbare Heilige Gees nou in daardie harte werk, en dat u inspraak lewer, Here, en dat daar verandering plaasvind, in Jesus naam volgend. Ek dank u daarvoor, Here. Ek dank u dat u hierdie mense toerus, dat u met hulle werk, dat u met hulle deel, en dat hulle van hierdie oomblik af sal ervaar, dat iets die binnenkant voel anderste, dit klink anderste, dit werk anderste. Wanneer ek praat, is dit nie asof ek meer praat nie, dit is asof die Gees praat deur my. En ek bid dit vanoggend, Here, oor elkeen hierso vanoggend wat net 'n hand opsteek en sê, Here, dit is vir my. Ek vat dit. En ek dank U daarvoor, Here. Ek dank U dat dit so sal wees in hulle lewens. Dankie Heilige Gees dat U so wonderlik is. Dat U so groot wonderwerk is wat binne ons leef. Dat wanneer ons ook net kom en ons steek hande op en ons sê Heilige Gees, dan is U wakker en U is daar om te sê ja, wat kan ek vir jou doen? U is aan ons helper. U is aan die voorspraak, Here. U is aan die een wat gestuur is om ons te lei vir ons werk op hierdie aarde. En ek dank U daarvoor dat U dit sal doen in Jesus naam en ek seën elkeen vanoggend in Jesus Christus se naam en ek sê vir U dankie daarvoor met danksegging. Amen.